Hier by oom Paul Kreer met die twee brandwagte wat gevandaliseer is, verkrummel ons identiteit letterlik. Dat hulle so laag moes gaan dat hulle onder deur die hek moes kruip om ons voete van ons erfenis letterlik af te saag. Maar hier sê ons dat ons vorentoe sal beweeg, al beteken dit dat ons sal kruip om 'n beter toekoms te bou vir ons nageslag. Ons het nou vanmôre nuus verneem wat 'n mens behoorlik in jou spore stuit. In die eerste plek toe ons met die beeld by die Noordwes Universiteit word ons toegang geweier. Maar in die tweede plek, en veel erger, is die vandalisering en die aanval op Paul Kreer en die vier burgers op Kerkplein. 'n Mens soek eintlik woorde. Mens kan sê dis skokkend, maar 'n kragprop kan jou ook skok. Hierdie is verontwaardigend. Dit is ons waardigheid. Dit is erfgename van Paul Kreer, van die republikeinse tradisie, van 'n sin vir vryheid wat aangetast word. Dit is ons waardigheid as Afrikaner volk wat nie net ondermyn word nie deur 'n weiering van toegang nie, maar wat aggressief en aktief afgetakel en vernietig word deur die vernietiging van beelde.